sou dan oor die vrye boom nie bot nie, al sou die wingerd sonder druiwe staan, die graan verdor, die vrugtebome wegkwyn, die beeste klein vee, alles weer vergaan. Nog sal ek juig en bly wees in my God, hy is my hoop, hy gee my krag, hy laat my loof vir as weer bok gaan, hy laat my vat en veilig staan. Al sou die vye boom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie, al sou die olyf ons misluk, en die lande geen ons lewe nie, al sou daar geen klein vee in die kampe meer wees nie, en die beestkrale sonder beeste wees, nog dan sal ek in Here hemel, sal ek juig in God my redder, die Here my God geef vir my krag, hy maak my voete soos die vanere bok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Die Here my God geef vir my krag, hy maak my voete soos die vanere bok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Vriende, dit is nodig dat ons hierdie liede wat ons nou gesing het ook ter harte neem, want ons het die Here regtig nodig. In hierdie tyd waarin ons leef, die geweldige goed wat by Senekal gebeur en met die boere gebeur en al die brande wat ons oral sien, is skokkend. Selfs as die boere gaan om mekaar te help, word die vragmotors gebrand. So dit maak 'n mens kwaad, ek is net so kwaad daaroor, maar 'n mens is magteloos. So wat moet ons as Christene hieraan doen, he, want dit is een vraag, hoe ver moet een mens nou gaan as gelovig is, of hoe ver moet jy stil bly oor hierdie type van goede? Die vroeë Christene was vervolg en vermoor en doodgemaak omdat hulle kinders van die Here is, en het was vir hulle bitter moeilik, ek dink het was vir hulle moeiliker as vir ons. Vandagse geloviges kry, dink ek, op 'n manier net so swaar. Ek dink dis vir ons bitter moeilik om te sê, waar gaan ons geloof nou ophou, op 'n manier? Hoe lank moet ons ons nog reg gedra? Dis alles vrae wat Christene vra. Van die persone vra, moet ons wapens opneem en onsself verdedig, nee? Want dit is die tyd waarin ons leef. So wat moet ons doen as Christene? Dit bly moeilike vraag. En ek dink nie daar is maklike antwoorde nie, ek dink as mens te vinnige antwoord gee, kan jy dalk die verkeerde antwoord gee. Ek dink wat ons wel kan doen en moet doen, is ons moet regtig bid vir wysheid van die Here af. Want ek dink ons het nou wysheid by die Here nodig, soos nog nooit van tevore nie, in ons land. En ons moet regtig bid vir die mense wat in die voorste linies hierdeur geraak word, en die mense wat in die veld van God se verbond seëninge sal leef. Ons mag ons nie skuldig maak om deel te wees van die verbondsvloeke nie. Wat ons wel weet in die Bybel is dat God by sy kinders is. Dink byvoorbeeld aan Openbaring, waar die Christene vervolg word deur keiser Nero, en dan ook in die tyd daarna waar die Christene moes gaan. Lees ons in Openbaring eintlik dat die Here sê hy is by ons, hier op aarde. Hy is by ons. Ons lees ook daar dat die Here sê as ons sterwe is ons by hom. Openbaring 4 praat van die troonkamer waar die gelowiges by hom is. Openbaring verduidelik ook vir ons baie mooi, dat die ruiter op die wit perd Jesus is, en dat ons agter hom op ons perde is. Hy het klere wat met bloed bevlek is,
En ons het leren wat wit is, skoon is, omdat Christus ons skoon maak. Daarom geeft die Bijbel voor ons een baie dieper dimensie in termen van wat ons als christene moet doen. Ons het baie gebed nodig in ons persoonlijke leven om onszelf toe te wijden aan God. Dat ons niet deelneem aan hierdie sondig praktijken nie. Onthou, want Christus het ons juist hieruit kom ruk en hy het ons kom wegruk daarvan. En daarom kan ons nie toelaat dat ons sondige natuur ons beheer, wanneer die wereld vir ons wys hoe lyk sonde nie. Ons moet nog steeds heilig leef en afgesonder vir God. En ons weet dat die Here vir Christene in die geskiedenis antwoorde en oplossings gegee het. En daarom weet ons dat die Here ook vir ons oplossings en antwoorde sal gee oor hoe ons ons moet gedra as sy kinders. Daarom moet ons daarvoor bid. Ek het die lief, o Vader, ek buig my voor u neer. Verander en verminder my, en word u meer en meer. Ek geef u op en maak u groot, verhoog, vergroot u rechtvaardige Heer. Ek het u lief, o Heilige Geest, ek buig my voor u neer. Verander en verminder my, en word u meer en meer. Je moet jezelf een gunst doen en Galasiërs hierdie week rustig gaan deurlees om die context van vandagse boodskap beter te verstaan. Om regtig te verstaan wat het beteken dat die wet van die Gees ons vry maak van ons menslikheid en ons sondige natuur. Ons gaan lees Galasiërs 5 van vers 22 af. Dus kom ons lees maar van vers 19. Ek het die eer wat mekaar uithart en mekaar benei nie. Vrienden, die kerk is nie een plek vir perfecte mense nie. En ons as christene is nie perfect nie. Glad nie. Ons lees dat David in Psalm 139 een wonderlijke psalm skryf, wat ons weet een van die aangrypendste psalms is. Waar hy sê, Here, u ken my deur en deur, en of ek sit en of ek staan, u weet het. Hy sê, ek kan nêrens heen gaan om u gees te ontvlug nie, u gees is altyd by my. En dan sê hy, Here, u gedagtes is wonderbaarlik. En dan aan die einde van hierdie psalm sê hy, Here, maar u vijande, die mense wat teen u is, haat ek met die uiterste haat. Een baie onverwachte sinnetjie wat hy dan noem, wat die mens nie sou verwag in so type psalm nie, waar hy sê hoe hy mense haat. Mense wat teen God is, haat hy met die uiterste haat. En dan sê hy aan die einde van die psalm, Here, maar kom toets my, kyk of ek op die regte pad is. Kyk of ek die pad stap wat u wil hê, ek moet loop. En dit is vandag vir ons moeilik in Suid-Afrika, want ons sit met 'n klomp mense wat ons as vijandig ervaar, wat vijandig is teenoor ons, nie noodwendig oor ons geloof nie, maar oor ons identiteit en wie ons is. En daarom sê ons baie keer soos David ook, Here, daar is haat in my, daar is wraak in my, en ek het wroegings in my, Here, wat ek nie ken nie, dinge in my wakker geword wat ek nie geweet het, ek mee sit nie. Maar Here, toets my, kyk of ek op die regte pad is. Daarmee wil ek sê, natuurlijk mag jy vir die Here sê, en moet jy vir die Here sê, wat in jou aan die gang is. Hoe anders gaan jy by God se wil uitkom, as jy dit nie aan God bekend maak nie. Kerk is nie 'n plek vir perfekte mense nie. Kerk is 'n plek vir heilige sondaars, sê Martin Luther. Nie om daarmee te sê, jy kan gaan sonde doen en sondag jy heilig wees nie. Maar omdat jy met 'n sondige natuur sit, wat daarna strewe om al meer gelijkvormig te word aan Godse beeld en aan dit wat God van ons vra. Natuurlijk die vrug van die gees
word alles saamgevat en word onderstreep deur die liefde. Want die vrug van die gees is liefde. Maar wat daarvan, as ek nie lus is om mense lief te hê nie? Wat daarvan as ek weier om mense lief te hê? Sê ek wil nie hierdie mense lief hê nie. Wat dan? Wat moet ons dan doen? As hierdie gevoelens by ons opkom, om te sê, Here, ek kies om eerder liefdeloos te wees. Wat ons hoor, wat mense sê, wat in die context waarin ons leef verstaanbaar is, nie reg is nie, maar verstaanbaar is, dat mense so voel. Wat daarvan? Want het is nie makkelijk om mense lief te hê nie. Daarom denk ek, is het vir ons baie belangrijk as gelowiges om vandag te sê, vrienden, weet julle wat, het is moeilik om ander mense lief te hê, maar kom ons probeer regtig hard, dat ons tenminste mekaar lief het, wat hier is. Dat ons tenminste net mekaar lief het. Hoekom sê ek dit? Ons moet voorzichtig wees, dat dit wat in die wereld gebeur, oorvloei na ons toe, en oorvloei na ons medegelowiges toe. Vat bijvoorbeeld, as een huweliksmaat een moeilike dag by die werk het, en hy kom die aand by die huis, met wie is hulle die lelikste? Maar die mense die naaste aan hulle. En daarom moet ons daarteen waak, dat dit wat in die land gebeur nie maak, dat ons ons liefde teenoor mekaar verloor nie. Die Bybel leer ons dat ons as mense van nature nie wil lief hê nie. Ons wil nie lief hê nie, van nature. Want ons wil besluit wie ons lief het. Ons wil kies. Soos een persoon wat enig vir my sê, ek gaan nie kerk toe nie, want voor in die kerk sit daar iemand wat geld by my gesteel het. Toe sê ek vir hom, dis reg, jy moet nie kerk toe kom nie. Want as jy sukkel om te vergewe wat die woord vir jou sê, dan is het beter om weg te bly, totdat jy kan vergewe. Miskien een vreemde antwoord, maar toch die uitdaging om te sê, gaan doen wat God sê. Gaan wees gehoorsaam aan wat die Here sê, dit maak dit nie makkeliker nie. Want die persoon wat die geld steel, sit nog voor in die kerk, dis niemand van julle hier nie, hoor. Ek wil dit net noem, julle moet nie voor en toe kyk nie. Dit maak het nog steeds moeiliker. Om mekaar in liefde te dien, is nog moeiliker vir mede gelowiges. Want die eie ek is die grootste probleem. Ek wil my dinge so hê, ek wil my dinge so inrig, en in die kerk van Here Jesus is dit een moeilike story. Want ons moet aanhou om mekaar lief te hê. Ten spuite van wat een ander broer of een sister doen, hier moet ons nooit opbou om mekaar lief te hê nie. Want dit is wat God van ons vra. En daarom is die vers in Johannes op ons van toepassing wat sê, as jy sê jy die Here lief, maar jy haat een broer of een sister, dan lieg jy en is die waarheid nie in jou nie. So wat wil ek sê? Ek wil nie, ons moet 'n eiland hier vestig waar ons nou net in 'n kokon bly en so aan nie, want ons bly in die wereld. Maar wat ons wel moet doen is, ons moet 'n veilige ruimte skep hier waar ons mekaar het. Al verskil ons radikaal van mekaar, kom ons wees ten minste vir mekaar net hier lief, want wat het ons anders? Wie het ons anders as net mekaar? Daarom sê die Bybel, julle moet mekaar lief hê. Die vrug van die gees is liefde. Dit is die oplossing vir 'n stikkende wêreld. Terwyl Suid-Afrika brand, en julle sal onthou, toe julle daar kinders was, ek weet nie of mense dit vandag baie sien nie, maar in ons kinderjare was voorbrande baie meer gecontroleerd gedoen, ek dink het was veiliger om het te doen as vandag. Oor het klomp redes. Maar as my so in die winter ry, dan sien jy jou smeel die velde, en jy ruik hy rook, dis vandag ook nog so, en dan sien jy jou brand die velde. Vandag brand die velde om verkeerde redes. Ons as Christene is nie vier aanstekers nie. Ons werk is nie om in die wêreld in te gaan en ook vure aan te steek nie. Nee, ons is brandblussers. Die Here het ons gestuur om brande te blus. Geseend is die vredemaker, want hy sal 'n kind van God en sy sal 'n kind van God genoem word. Is jy vandag oortuig daarvan dat die Heilige Gees vir jou genoeg is? Is jy oortuig daarvan dat die Heilige Gees vir jou genoeg is om jou te help in die tyd waarin ons leef? Paulus sê, jy moet jou lewe inrig volgens die Heilige Gees, wandel in die Heilige Gees. In die boek Judas lees ons, bid deur die Heilige Gees. Ek dink een sleutelvraag is om vir jouself te vra, glo jy dat die Heilige Gees jou kan help? Dit is die vraag waarop ons moet antwoord. Want ons kan in 'n groep 'n klomp dinge sê, oor Suid-Afrika en oor ons land. Maar hierdie gaan terug na jou persoonlike gebedslewe
en persoonlijke stilte tyd, waarin jy hierdie vraag moet antwoord, glo ek werkelijk dat die Heilige Gees my sal help. Glo ek werkelijk dat die Heilige Gees vir my insig sal gee, soos die Bybel sê, glo ek werkelijk dat die Heilige Gees my in die volle waarheid sal lei, en glo ek dat die Heilige Gees vir my wysheid sal gee, en vir my krag sal gee. Glo jy dit werkelijk? Want hierin lê jou antwoord en jou oplossing, en dit is wat die Galasiërs gemeente moes leer. Want dinge het regtig 'n gemors begin raak in Galasiërs. Dit was 'n gemors. En die oplossing is om vir jouself te vra, glo ek dat die Heilige Gees vir my vrug sal gee, my sal help. Wat is die probleem? Ons sien die probleem in Suid-Afrika, hoe mense volgens die vlees lewe. Dit beteken volgens sondige natuur, sondige begeertes, die eie ek, wat op my manier geregtigheid wil hê, wat op my manier ander mense wil seermaak en doodmaak. Ons sien dit in extreme dinge vandag. Mense wat volgens die vlees wandel, en ons sien die impak wat het op die wêreld het en op ons land het. Ons sien hoe mense vure aansteek, maar ons kan nie vure aansteek nie. Wandel volgens die Heilige Gees. Ons lees in Galasiërs 5 vers 13, dat die Here ons roep tot vryheid. Hy sê, leef hierdie vryheid, moet het net nie misbruik nie. Hierdie vryheid is wat God vir jou gee, as jy bevry word van jou sondes, as 'n nuwe mens, as 'n vry mens. Dit sê Paulus vir 'n gemeente wat in die gemors is, vir Christene wat in die gemors is. Ons is in die gemors. Ons moet nie vergeet, dat ons nog steeds vry mense is van die sonde nie. Ons moet nie vergeet dat ons identiteit nog steeds in God lê en dat sy gees nog steeds die identiteit van Christus in ons harte bewerk en bevestig nie. Kyk ons na die vrug en die lys daarvan in vers 22, dan sien ons daar's drie stelle waarneembaar van hierdie lys. Die eerste, liefde, vreugde en vrede, reflekteer die gesindheid van iemand wat deur die gees van God liefde ontvang het, die gesindheid. Die vrug van die gees is dan vir my en jou vandag 'n uitdaging, om afstand te doen van onsself, van die eie ek, van die eie geregtigheid, wat nie eintlik omgee vir alle mense nie. Want hierdie gesindheid moet ons gaan openbaar. Liefde, vreugde en vrede, dit is moeilik. Dit is nie maklik, as die konteks waarin jy leef, jou absoluut teenstaan nie. Dis moeilik. Glo jy dat die krag van die Heilige Gees vir jou persoonlik sterk genoeg is om hierdie in jou lewe waar te laat word? Paulus sê, as ek en jy volgens die vlees lewe, volgens ons sondige natuur, volgens ons eie idees, ons wêreldbeeld en hoe ons na dinge kyk, dan gaan ons ingesluk word, sê hy, deur die goddelose praktyke. Nie net dalk fisies nie, maar ook emosioneel. En dan reageer ons op die wêreld op grond van ander mense se sonde. Paulus sê, laat het nie so by julle wees nie. Laat die gees van God ook jou gedrag bepaal. Is jy daarvan oortuig, dat jy jouself volledig in die gees se hande kan plaas? Onthou, luister mooi wat ek vra. Ons veronderstel dat jy reeds gevul is met die Heilige Gees, né? Ons veronderstel dat jy reeds 'n kind van God is wat aan hom behoort, maar die vraag vir ons is wedergeborenis is ek bereid om alles oor te laat vir die Heilige Gees en my gedrag te bepaal. Nie net my gedrag nie, maar ook my woorde. Dis ons uitdaging. Die tweede stel reflekteer hoe 'n geesvervulde persoon interpersoonlike verhoudings sal hanteer. Geduld, vriendelikheid, goedhartigheid. Kan ons nie net probeer, ten minste, in die tyd waarin ons leef, dat ons dit teenoor medegelowiges sal uitleef nie. Want ons is al wat ons oor het, om regtig na mekaar te kyk. En as ons met mekaar lelik is, hoe onveilig sal ons dan nie voel in die wêreld nie. Kom ons strewe in ons interpersoonlike verhoudings om mekaar te hanteer, soos wat die Gees van God van ons vra. Want vriende, ons is 'n handjie vol Christene. Nie net wat in ons kerk sit nie, maar ook in ander kerke, in ander tale, wat in ander klere ook dieselfde Here aanbid as ons. Ons het net mekaar. Kan ons nie net begin, dat ons teenoor ons medegelowiges
deur ons interpersoonlijke verhouding sal wys, dat ons regtig mekaar lief het nie. Ons is al wat ons het, om regtig mekaar te help en mekaar te dra. Die derde stel fokus op 'n persoon se innerlijke lewe. Wanneer so 'n persoon onder beheer van die Gees leef, sien ons getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Hierdie reflekteer dan jou gebedslewe. Hierdie verklap dan jou intimiteit met God, jou verhouding met God. Gaan kyk na hierdie drie stelle en wat dit vir jou vra. Want almal kom terug na een vraag toe. Glo jy dat die Heilige Gees hierdie sake in jou lewe kan bewerk? Jy het niks meer nodig as die werk van die Heilige Gees om jou onder die vloek van die sondige natuur uit te bring. Van die vloek van die sondige natuur lees ons daar van vers 19 af. Die praktyke van sondige aard. Wanneer jy 'n kind van God is, aan Jesus behoort en glo dat die Vader in die hemel vir jou lief het, het jy die Heilige Gees nodig om jou onder hierdie vloek uit te haal van jou sondige natuur, van jou begeertes. En dan sal jy agterkom dat Paulus eintlik hier skryf oor die drie eenheid, oor die werk van die Vader, die Seun en die Heilige Gees in jou lewe. Liefde kan nie weggesteek word nie, sê Martin Luther. Almal weet wie die mense is wat liefde het, en almal weet wie die mense is wat nie liefde het nie. Jy weet dit, want het staan op jou gesig, dit kom deur jou woorde, dit wys wanneer jy oor ander mense praat, hoe jy mense behandel. Jy kan nie liefde wegsteek nie, maar jy kan ook nie die sondige praktyke wegsteek nie. Jy kan nie die vrug van die Heilige Gees wegsteek nie. Ek onthou om Frik, een van my paalse vriende, wat die Pinksterreeks bygewoon het oor die vrug van die Gees. Ek vraag vir hom, oom, hoe gaan het? Hy sê, weet jy, die vrugte blom soms so aan my. Ek dra hulle aan my, na hierdie Pinkster. Kan ons ook so wees, om te sê, die vrug van die Gees blom aan my, nie omdat ek dit reg kry nie, maar omdat ek die Heilige Gees toelaat, om dit te doen. Hoe hanteer ek dit dan? Is jy bereid om jou haat en jou woede en alles wat jy met jou saamdra, of liefdeloosheid, of wat het ook al is, net so vir die Heilige Gees te gee, net so vir die Here te gee, en sê, Here, ek raak vandag bewus, ek, persoonlik as mens, dra die dinge in my rond, en dit is nie die vrug nie. Ek wil dit vandag vir u gee, ek wil een kant toestaan, dat u Gees my eerder beheer, want Here, my vlees laat my telkens in die moeilikheid beland, en vandag wil ek het liewers los, as u kind. Onthou, Paulus skryf hier vir Christene, vir gelowiges. Hy vra, weet julle so betower, dat julle die padbuister geraak het, die vroeg in Galasiërs. Hoe het mense dit reg gekry, dat julle so wegdwaal van die evangelie? Die vrug van die Gees is 'n besluit, wat ek en jy aan moet dink. Paulus noem nie al die vrugte nie, of vrug nie, dink byvoorbeeld aan suiwer gedagtes. Dink byvoorbeeld aan goeie dade, aan woorde. Daar is soveel wat ons nog hierby kan sit. Laat die Heilige Gees toe om jou te help om te verstaan. Die wet het niks teen liefde nie. Die wet het niks teen die liefde nie. Die wet het dit teen 'n klomp ander dinge, maar niks teen die liefde nie. So wat leer die Here vir ons? Wat sê Paulus? Hy bevestig dit weer. Hy sê al hierdie dinge waarmee jy stry om nie te doen nie, kan jy los. Want jy kan fokus op wat jy moet doen. Dit maak jou geloof makliker. In steede daarvan om te stry teen wat ek nie moet doen nie, streef liewers daarna om te doen wat jy weet, jy moet doen. Dit gaan jou help. Jy moet jou laat aanspoor deur die Heilige Gees. Vriende, ons het nie maklike antwoorde nie, vir die tyd waarin ons lewe nie. Maar vers 25 in die direkte vertaling sê, aangesien ons deur die Gees leef, moet ons ook volgens die Gees optree. Hoe gaan ons as kerk dit weet, wanneer ons volgens die Gees optree? Hoe gaan jy as klein groep, as bybelstudiegroep, as familie, as gesin weet, of jy volgens die Gees optree? Dis baie eenvoudig. Dis wanneer ons onsself verdiep in God se woord, dat die Heilige Gees kom en dit in ons harte bevestig. Wanneer ons weer leer dat ons nie in die duisternis moet ingaan omdat daar probleme is nie,
maar dat ons eerder net in die licht moet blij. Ons probleem is, het prof Jan van der Wat eenig gesê, ons gaan staan met ons toon so buiten die licht. Want dit wat buiten die licht is, trek ons aan of maak ons kwaad. En dan gaan sit ons voet daar neer. En dan beweeg ons uit Godse licht uit. Al sit jy net die punt van jou toon in die donker, is jy klaar op die verkeerde plek. Die vrug van die geest vind plaas in die licht van God. Wat is ons oplossing vandag? In kort gestel kan ons sê, soek God se teenwoordigheid. Soek God se teenwoordigheid. Want vanuit sy teenwoordigheid sal jou identiteit, jou optrede, wat jy moet dink en doen, vir jou duidelik word en duidelik wees. Vriende, ons moet nie ophou om te bid vir ons land nie. Ons kan nie ophou om te bid vir die boere nie. Ons kan nie ophou om te bid vir allemaal wat deur geweld en moord en diefstal en al hierdie verskriklike goed geraak word nie. Maar wanneer ons vanuit God se teenwoordigheid opereer, sal jy agterkom dat daar iets sterkers in jou werk, wat God se gees is, wat maak dat jou optrede op 'n ander manier meer vrymoedig raak. En dit is die sleutel wat ons moet nastreef, om weg te beweeg van ons menslikheid. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, help vir ons, dat ons vanuit die teenwoordigheid sal opereer. Here, ons sien dit nie net in die geskiedenis van die Afrikaanse volk, hoe hulle dit gedoen het nie, hoe hulle die teenwoordigheid opgesoek het en vanuit die teenwoordigheid gefunksioneer het nie. Ons sien dit, Here, ook by ander volke, ons sien dit ook by Israël. Here, want telkens wanneer hulle u nie geraadpleeg het nie, was hulle in diep moeilikheid. Daarom, Here, wil ons vandag weer, Here, soos wat ons in ons eie geskiedenis sien, as Afrikaanse wit mense, sien hoe ons voorgangers u gesoek het, in alles wat hulle gedoen het, en dat u uitkomste gegee het, in moeilike omstandighede. Here, soos wat ander volke dit ook kan getuig, mense wat 'n ander taal praat as ons, ons hoor dit ook by hulle, in hulle geskiedenis. Here, ons sien dit ook by Israël. Vandag, Here, wil ons met ons gees, siel en liggaam terugdraai na u. Ons wil met ons volle wese net by u antwoorde kry, vanuit u woord funksioneer. Here, help ons dat ons mekaar eers baie lief sal hê, Here, want dit beteken dan dat ons kan saam bid en saam kan hoor en saam kan gesels oor wat u sê. Help ons, Here, dat ons Godgerig sal dink, geesgedrewe sal wees met die identiteit dat Jesus ons vrygemaak het. Dankie, Here, dat ons dit kan bid en vra. Geef ons wysheid, geef ons insig, geef ons moed, dat ons sal volhard, want ons weet die swaar kry in hierdie wêreld gaan verby, maar het loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles verre weg oortref, 'n toekoms saam met u, waar ons vry sal wees van al die swaar en seer, ons lees in Openbaring, dis daar waar u ook ons trane afdroog, en waar ons volkome vertroosting by u het. Gees van God, ons vra, kom lei vir ons in hierdie waarheid. Ons wil graag volg, graag luister en volkome glo, Vader, dat u in ons werksaam is deur u Seun en deur u Gees. Ons wil dit bid en vra in Jesus se naam. Amen.